Dis waaraan jy nou vat. Jy vat aan die kerk. Ek en jy gaan nie net kerk toe op 'n Sondag nie. Here, dit was een van die redes, een van die paar redes hoekom ons 'n derde Sondag aanlyn gemaak het. Want ons het besef dat kerk is nie net wanneer ons hier is. Kerk is ook wanneer ons die oggend saam met ons familie daar bietjie laat slaap, YouTube aansit en dan die diens kyk of selfs eers die aand. Ons is die kerk. Ons is die kerk wanneer ons toegewyd leef. Wanneer ons vrygewigheid liefhet. Wanneer ons vrymoedig Jesus. As ek en jy dit doen, so ons doen wat hy doen, gesê het ons moet doen en wat hy beloof het, gaan die volgende. Sal dit op swart en wit sit en 'n teken vir jou, maar hy sal sy kerk bou. Dis my en jou verantwoordelikheid. Die bouer bou dit, ons moet net doen wat hy sê ons moet doen. Hy sal ons lewens vat.